Kan jy glo ek raak 40? 40. Ek weet nie, ek voel dit glad nie. Maar my ID boekie sê so, so ek neem aan ek raak 40. Maar saam met 40 kom die wonderlikste dinge is dat jy kom op 'n plek wat jy al weet wie jy is en wat jy is en jy's half baie comfortable in jou eie vel en jy weet dinge en jy het nie meer issues van dinge nie, en ek dink dit is wat ek vir ander mense ook wil sê, is dink, wat is jou passie? Want jy gaan so baie, veral soos jou werk, jy gaan so baie tyd daaraan spandeer. So maak seker dat jou passie, as dit nie jou passie is nie, verander dit nou al. Die lewe is te kort. Besef nou wat jou passie is, leef dit uit. En dan die ander ding wat mens met ouer ding is dat ander mense, wat ander mense van jou dink, is all about them en is niks oor jouself nie. So moenie ander mense se opinies so verskriklik op jou hart en op jou mou dra nie. Dis hulle issues, laat hulle daarmee aangaan. En dan die belangrikste ding is seker wees eerlik en so menswaardig as wat jy kan doen in jou werk, in jou beroep. Wees so menswaardig as wat jy kan. En maak seker dat jy het 'n netwerk van mense wat jou gaan vang as jy van die trapeze af. Ek sê altyd dit is soos 'n vangnet. Jy moet in mense half investeer, soos by 'n bank. Sit krag en energie en tyd in mense in, want is daai mense wat as jy gaan val van die toutjie af, wat jou gaan vang.